Welkom by die Mosaïek Oordenkings vanaf die Origins Retreat Sentrum, waar ons vandag 'n pad gaan stap om te sien hoe ons die siel kan ontdek. Prestasie speel 'n geweldige groot rol in ons samelewing en die klem wat daarop geplaas word, word bepaal deur die aanwesigheid of die afwesigheid van iemand se sielswêreld. Iemand wat met 'n afwesige siel leef, plaas geweldige hoë premie op wen. Want om te wen moet nou opmaak vir die gebrek aan betekenis in die persoon se lewe. In hierdie proses verloor ons natuurlik nou die vreugde van deelname en om in verbintenis met ander mense te staan. Kom ons lees uit Matteus uit wat Christus oor ons siel sê. Toe sê Jesus vir sy disippels: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Want wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld wen, maar aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Want die seun van die mens staan gereed om met sy engele in die heerlikheid van sy Vader te kom. En dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Voorwaar, ek sê vir julle, daar is sommige van die wat hier staan, wat die dood sekerlik nie sal smaak, voordat hulle die seun van die mens in sy koninkryk sien kom het nie." Wanneer die siel van die mens afwesig raak of verlore raak, poog ons om met ander dele van ons lewe betekenis te vind. Dis nou wanneer jou emosies en jou verstand en jou wil die oorhand in jou lewe kry. Prestasie speel hier baie keer 'n groot rol. Die lekkerte van die lewe moet nou geskep word deur die proses van wen. Hier verloor ons nou die betekenis van deelname en van plesier en van positiewe verhouding. Die afwesigheid van ons siel kan natuurlik nou nie opmaak vir die betekenis wat ons verloor het nie. Die prestasie is oordrewe en raak mettertyd ongeldig in die persoon se denkwyse. So maak nou nie saak hoeveel keer ek nou meer wen nie, dit bied nou nie meer vir my die lekkerte nie, of dit nou in 'n groep is en of dit nou individueel is. Uiteindelik kan hierdie behoefte om te wen nou fanaties word. 'n Oorsensitiwiteit ontwikkel vir verloor byvoorbeeld. Ons sien dat mense soveel betekenis heg aan die gevoelens wat hulle beleef as hulle nie sou wen nie of as hulle nie die beste sou wees nie, dat hulle dikwels depressie ontwikkel en dat hulle gemoed erg versteur kan word deur iets wat hulle verloor het of iets wat hulle nie gewen het nie wat eintlik glad nie toepaslik is nie. So die diepte van die belewenis moet nou opmaak vir die gebrek aan betekenis. Die wen neem nou alles oor. Dit neem jou emosies oor, dit neem jou denke oor, dit neem jou gevoelswêreld oor. 'n Obsessiwiteit kan nou ontwikkel wat maak dat jou verhoudings in terme van tyd en aandag diep skade kan lei. Ek praat nie hier van gefokuste poging om sukses te bereik. Dit is normale gedrag en help ons om by die doelwitte van ons lewe uit te kom. Dis wanneer jou siel nie meer funksioneer nie, dat hierdie pogings wat jy aanwend sinloos raak en sielloos is en dat jy regtig waar nie die harmonie van die lewe kan beleef nie. Jy kan baie sukses beleef. Jy kan altyd eerste kom en uiteindelik bly jy leeg. Want sonder jou siel het hierdie substansie van jou lewe verloor. Jy bly onvervuld en dit neem jou na plekke waar jy roekeloos en onverskillig begin leef, want jy wil so graag weer die opwinding van die lewe beleef. Dis hier waar verslawing baie keer 'n rol kan begin speel, waar die persoon net 'n behoefte het
om weer lewendig te wil voel en ontdek dan maniere van optrede wat uiteraard nie goed vir die individu is nie. So sonder jou siel is die lewe maar vaal, daar is nie veel plesier nie. Die plesier wat jy wel beleef is vervlak en vervlou. Kom ons bid saam. Ons ewige Vader, ons Heerser en ons Verlosser, ons kom vandag na U toe met 'n diep behoefte aan verbintenis tot U. Ons is vasgevang in gedrewendheid en prestasie, omdat ons soek na U. Vader, help ons om te sien dat ons siele verlore gaan, want ons soek op die verkeerde plekke na U. Soms weet ons nie eers, ons soek eintlik na U nie. Openbaar Uself, o Vader, wys vir ons wie U is. Help ons soekende siele om U te ontdek. Help ons om te onderskei tussen harde werk en betekenislose gedrewendheid. Om te onderskei tussen pragtige prestasies en obsessiewe behoeftes om die beste te wil wees. Dankie Vader, dat U ons van onsself red en ons siele weer vir ons teruggee. Ons bid dit in die naam van Christus. Amen. Spandeer vandag 'n bietjie tyd met jou siel. As jy nodig het om niks te doen nie, om nie gedrewe te wees nie, wil ek jou aanmoedig om in die kalmte en die stilte te gaan sit en iets te ontdek van 'n betekenisvolheid in die kalmte. Geniet jou dag.